Ons dank je, Heere, voor die wonderlijke teerteenwoordigheid. Dank je, Heere, dat ons ervaar dat U in ons midden met de deernis beweeg en elkeen van ons wil aanraak met de aanraking van omgee. Dat U hier is, Heere, om mensen weg te stoot nie, maar mensen nader te trek en mensen te vernieuwen, te verkoek en op te tel. Ons loof U vir daardie voorreg vanmôre. Ons dank je, Heere, dat ons hier saam kan wees en kan uitzien naar dit wat U beplan het. Ons bid, Heere, dat U die hele dienst verder tot eer van U sal wees. Ons bid, O Gees van God, stuur U vir ons. Heere, praat met my en sê wanneer ek my boodskap moet stop, zodat U kan werk soos wat U wil. Ons bid vanmôre, Heere, vir elke andere gemeente wat in die naam saamkom, dat die krachtig daar sal werk en deurbrake bewerk, Heere. Ons roept het in Jezus' wondernaam. Ons bid, Heere, vir ons land Suid-Afrika, ons bid vir die verkiesing, die stemdag wat nader kom, ons roep in die naam van die Heere, lewe in hierdie land. Ons bid vir regering van waarheid en integriteit. Ons bid, Heere, vir ons landgenote, dat U ook in elkeen sy huis, elkeen sy lewe sal inspreek U waarheid. Heere Jezus, ons bid vir die land, dele in ons land wat deur droogte geteister word. Onderneem daar, Heere. Versterk daar. Ons dank U, Heere, dat U vandag op een besondere wijze in ons midden kom werk. Heere, dat U al reeds gewerk het, dat ons siek mense Gerrit hulle terug is in die kerk, na hulle siek geword het, Heere, tot die dood is siek. Waarin is ondernemer dat hy terug is vandag, dat hy stap, dat hy nie meer in een reistoel sit nie. U is groot en U is almagtig, Heere. Dank U, Heere, dat ons kan uitzien na U grote wonder, heerlijke inspraak in ons leven. Dank U daarvoor. Ons bid dat U dit so sal doen, soos dat U behaag. Amen. Baie dank U, kan U sy plekke neem. Prys sy wonderlijke naam. Ek wil graag, hy ons met saam lees uit Johannes 7, gedeelte wat ons allemaal baie goed ken, maar waar die Heere met my persoonlijk heel eerst te praat, ek wil net sê dat wanneer ek een preek hier kom preek, het die Heere my al 4 keer onder die lessenaar gehad, want dan sê, kan jy hoor wat ek sê? So ek moet eerst te hoor, en die preek is vir ons allemaal, maar die Heere het my regtig lekker met my gepraat, en kom ons lees vers 37 van Johannes 7, en op die laaste dag, die grootste dag van die feest, het Jezus gestaan en uitgeroep en gesê, as iemand dorst het, laat om na my toe kom en drink, want hy wat in my glo, soos die skrif sê, strome van levende water sal uit sy binneste vloei. En dit het hy gesê van die Gees, dis die Heilige Gees, wat die sou ontvang wat in hom glo, want die Heilige Gees was daar nog nie, omdat Jezus nog nie verheerlik was nie. Hy sê, hy wat in my glo, soos die skrif sê, strome van levende water sal uit sy binneste vloei. Ek wil graag vir u een paar gedagtes wissel, omdat Jezus wil ons dors les. Die dag toe die Heere Jezus hierdie woorde gespreek het, was die laaste dag van een feest van 7 dae. En in hierdie 7 dae het die mense saamgekom, het was een kerkfeest, hulle het gesing, hulle het die Heere geloof en geprys, hulle het geoffer, hulle het preke gehoor, en hulle het al die goed gehoor, hulle het gehoor van hierdie groot God, en hulle was saam vir 7 dae. Maar Jezus wat vervul was met die Heilige Gees, het die Gees van onderscheiding gehad, en toe hy tussen die mense loop, seker duisende mense, en in hulle oog gekyk het, het hy iets opgemerk. Hy het opgemerk dat hierdie mense ten spuite van 7 dae van feest, dus ten spuite van 7 dae van kerkhou, van sing, ek dink hulle het gekoordans ook. Want David het hulle iets daarvan geleer. Hulle was daar saam. Maar toe hulle klaar maak, toe sien die Heere Jezus iets in hulle, hy sien dat hulle te droogte in hulle binneste. Hy sien dat hierdie mense se lewens onvrugbaar is, dat hulle krachteloos is. Ek dink hy het gehoor hoe dat hulle praat.
Dalk was daar mensen wat gesê het, okay, dit was nou goed hierdie 7 dae, en ons het gehoor van die groot wonderwerker God, wat daarvan? Ek dink hulle het in hulle hart belewe, dat hulle het gehoor waarom daar feest gevier is, die wonders wat die Here gedoen het, maar hulle het net geskiedenis gehoor. Maar die God, wat die geskiedenis bepaal het, en die verloop van die geskiedenis bepaal het, hulle het hom nie beleef nie. Hy was nie daar nie. Al die goed wat in die kerk gebeur was daar, maar hulle het nie die teenwoordigheid van die Here beleef nie. Hulle het nie beleef, hy is daar om hulle te omhels nie. Jesus het dit ondervind, hy het gesien. En toe staan hy op en hy praat met hierdie mense, en hy sê vir hulle, luister baie mooi. As jy dors het, as jy honger het, as jy verlee is, as daar 'n doodsheid in jou gees is, as daar nie opgewondenheid is nie, sê die Here. As hulle na hom toe kom, sal hy strome van lewende water in hulle binneste oopmaak. Hierdie uitnodiging wat die Here Jesus maak in Johannes 7, is 'n uitnodiging wat hy inderwaarheid herhaal, 'n uitnodiging wat hy in Matteus 11 vers 28 gerig het. En ek lees het vir julle in die boodskap vertaling. Hy sê, voel julle moeg vir die lewe, knak julle knieë van al die probleme. Luister hierdie, het julle godsdienst leeg geword, sodat dit nie julle geestelike dors meer les nie. Kom dan na my toe. Die Here het reeds in Matteus 11 gepraat met mense wat 'n dors het. Mense wat daar is, mense wat lewe, mense wat aangaan, maar die lewe van God is nie in hulle binneste nie. Hulle is mense wat wel kerk toe kom, maar hulle is daar, want is 'n goeie ding om te doen. Maar die wonder van die ingrype, van die inspraak, van die lewende God in hulle binneste is daar nie. Jesus kon in hulle oë dit sien. Die tyd waarin ons lewe vandag, is omtrent dieselfde. Baie maal gaan mense kerk toe, hulle sing hulle liedjie, hulle sing 'n nuwe liedjie, hulle sing 'n ou liedjie, hulle sing 'n stadige een en 'n vinnige een, en dan kom die pastoor, hy bid 'n gebed, en dan preek hy, dan neem hulle offerande op, dan stap hulle uit, en wanneer mense uitstap, baie mense stap uit, dan sê hulle in hulle binneste, geestelik, emosioneel, fisies, intellektueel, is hulle moeg. Hulle het nie die verkwikking van die Here beleef nie. Sommige mense self sê, sal sê, die preek was oulik, maar so wat? Ek wil vandag sê, mens hoor dit, as die mens tussen mense beweeg, ek praat van, ek gesels met mense buite ons kerk. Groot kerke met groot predikers en belewe mense in hulle binneste 'n droogte. Daar word van God gepraat, maar hulle smaak kom nie. Daar word gepraat van die wonderwerker, maar in hulle lewe is daar nie 'n wonderwerk nie. En die Here wil vanmôre vir ons sê, hy het vir my die hele week gesê, as jy dors het, as jy dors het en jy glo wat ek sê, dan sal ek 'n stroom van lewende water uit jou binneste laat vloei, 'n stroom van waaragtige lewe. Hy praat nie net van iets nie, hy praat van die stroom van die Gees van God, hy praat van die teenwoordigheid van die lewende Here in ons, as ons na hom toe gaan. Sê, Here, ek het 'n droogte. Here, ek het hier in my binneste, het ek iets wat nie, wat ek kry nie lewe daarin nie. En vanmôre nooi die Here vir ons. En hy sê vir ons, en kan ek maar lees wat in Matteus 11 staan, het julle godsdienst leeg geword, sodat dit julle geestelike dors nie meer les nie. Het julle dors, het julle honger na God, het julle begeerte om sy teenwoordigheid te kan smaak, het julle daar die uitsien om waaragtig die lewende God waarvan die Bybel praat, om hom elke dag sy asem te hoor en sy hartklop te voel. Die Here sê as ons na hom toe kom,
Stel ons vol met sy gees, met kracht, met waarheid, met lewe. En ek wil vanmorgen nie probeer om theologisch te wees nie, en ingewikkeld te wees. Ek wil probeer so kort as ek kan, een paar dinge, net enkele goed, vir u noem, wat die Heer vir ons wil gee, vir ons wat dors genoeg is, as ons waarachtig dors na hom toe gaan, smag daarna, staan die Heer gereed, om vir ons dinge te gee. Hy wil nie vir ons een nieuwe godsdienst uitdeel nie. Hy wil ons nie oorvat na ander denominatie toe nie. Hy wil nie hê ons moet na ander ouse stories of preke luister nie. Die Heere wil vir ons in die plek waar ons is, daar waar ons is, sê hy vandag vir ons, wil hy in ons binnenste kom woon. 1 Korintiërs 6 vers 19. Hy wil binnen in ons kom woon. Hy wil teenwoordig wees in ons leven met een dynamische, krachtige, wonderlike verhouding met hom. Dis wat hy beloof. Een verhouding met die Heere. Een nabijheid, een liefdesverhouding. Waar ek sy hartklop hoor. Waar ek sy stem hoor. Die Heere wil vanmorgen kom en hy wil vir ons kom sê, as ons dors genoeg na hom te kom, elke een individueel, sal hy vir ons een verandering bring in ons leven. Dat ek nie net hoor van die ek is wat ek is nie, maar dat hy die ek is wat ek is, in ons leven sal wees. Op een tastbare wijse waar ek hom beleef. Die Heere wil vanmorgen kom en hy wil nie vir ons baie goedjies nie. Hy kom om het dors te lees. Hy wil vir ons doen wat die woord van die Heere sê, die stroom van levende water sal uit jou binnenste kom, en Psalm 23 vers 3 sal een realiteit wees wat die Heere sê, hy verkoek jou siel. En wanneer allemaal sy siel uitgedroog is en langs die pad le, is jou siel verkoek, want die stroom is in jou binnenste. Hy wil daar die wonderwerk kom doen wat hy beloof in Johannes 7:38. Die Heere wil kom, wanneer hy ons vul met sy gees, en wanneer hy opnuut in ons leven sy wonder uitstort, dan wil hy Johannes 10 vers 10, wat sê, hy wil vir ons leven en oorvloed gee, hy wil dit realiteit maak. Maar ek vanmorgen een ding sê, die heel eerste ding van leven en oorvloed wat hy van praat, is een leven in verhouding met hom. Een leven waar ek blijdskap beleef, waar ek vrede beleef, waar my geloof opstaan, waar my verwagting levend is, waar my oë blink van die God wat in my binnenste lewe, van die Heer wat sê, kyk, ek is met jou, dis die lewe, dis die oorvloed, daar is mense wat ek ken, wat skatryk is, wat miljonairs is, wat genoeg geld het om alles te koop, maar hierdie lewe en oorvloed kan hy nie koop nie. Dit wat die Heere vir ons wil gee, is dit wat geld nie kan koop nie. Een leven in jou siel van heerlijke waarheid en oorvloed, wat jou mens maak, wat kan sien as die son opkom, dan sê jy, prijs God, dit is nog onbekend wat die dag gaan bring, maar my leven is in sy hand. Dit is waarvan hy praat. Die Heere wil vir ons kom sê, dat hy wil kom, excuse toch, hy wat die brood van die lewe is. Hy wat die brood van die lewe is, wil elke dag vars, beskikbaar, daar wees, as ons wakker word. As ek sien, Anthea, as hy daar uit klein Michaelkie sy optel, as hy sy oogie so blink, dan weet sy, dit is nou botteltyd. En hy hoef nie te wag nie, mama is gereed. Die Heere wil vanmorgen vir ons sê, dat wanneer jou siel honger, wanneer daar in jou binnenste, wanneer jy die heel nacht gewonder het wat, dan sê hy, hy is die brood wat nou daar is, vars brood. Die Heere gee nie leftovers van gister nie. Hy is die wonder God wat vir ons wil sê, hy sal daar wees in ons midden. Hy wil vir ons kom en vir ons kom sê, dat hy is die wonderwerker God, hy deur sy wonder invloei van sy gees in ons levens, sal ons belewe, wat Hebreërs 13 vers 5 sê, hy sal ons nooit in die steek laat, jy belewe, dit is net 'n belofte nie. Vanmorgen was my interessant, dit was al net hier so kwart voor 5, toe begin die eerste volkie al 'n loflied te sang. Hy weet nie of daar 'n kat langs die pad is of wat nie, maar hy sing 'n loflied.
En die Heere wil vir ons sê, dat wanneer sy geest in ons binnenste is, dan sing ons een loflied in die donker, dan raak ons opgevonden oor die grootheid van God, wat hy vir ons skryf in 1 Korintiërs 3, excuse toch, 13, waar hy sê, as die probleem opdaag, moet nie skrik nie, die levende God wat by jou is, hy klaar die uitkomst. En dan beleef jy dit. Dis wat die Heere beloof. Hy praat van het alomteenwoordige, die wonderwerker God, wat in ons leven is. Wanneer die siekte daar is, ja, ons word siek, dan weet ek, die Heere sal my deerdra. Hier sit twee broers hier so in die banke, in die kake van die dood. God het hulle deergedra. Dis die kracht van die Heere wat daar is, wat ons deerdra. Wanneer die Heere ons vul met sy geest, die water wat ons gaan kry, activeer die wringkracht, kan ek het so stel, die wringkracht van God in jou binnenste, een wringkracht. Het is daar die kracht wat jou die vermoe gee om opdraan een berg uit te hardloop. Die kracht wat in jou binnenste uitroep, dat jy hoef nie bang te wees. Die wringkracht van God word beskryf in 1 Johannes 4 vers 4, hy sê, hy wat in jou is, is groter as hy wat in die wereld is. Maar dan moet ek by hom kom staan en sê, Heer, ek soek dit asseblief, ek begeer dit, Heere. David het die wringkrag gehad, een tiener seun, wat by die slagveld, ons ken die story, en die hele Israëlse weermag, kruip weg in gate en spelonke, en achter klippe en rotse, en die koning is so bang, hy bewe in sy tent, en hy stap op die slagveld, en hy sê vir die reus, hoor hy, ek kom na jou toe in die naam van die Heere, van die leerskare wat jy uitdaag. En luister baie mooi reus, jy kan een ding weet, jou vleis sal beskikbaar wees vir die jakkalse om opgevreet te word as ek jy afstap. Dit is die wringkracht van God. En hy het nie net een groot mond gehad nie, hy het uitgestap in die naam van die Heere. Die kracht van God, wat hy vir ons wil gee, wat hy ons vul met sy geest, is daar die wonderlijke dynamika. Nie om een groot mond te hee en baie te praat en dan te wacht nie. Jy stap in die naam van die Heere uit. Hoor bykie wat sê die Heere. Hy sê in Hebreërs 2 vers 14, en nou praat hy met die geestvervulde. Hy sê, ons sal in die naam van die Heere, sal ons die een wat mag het oor die dood, die duivel, oorwin. Dis wat God sê. Dis wat die Heere beloof aan sy kinders, wat waarachtig by hom kom staan en sê, ek soek nie dit, Heere, asseblief. Ek begeer dit. Die Heere wil kom vandag, en kan ek nou maar sê, ek weet nie mooi om dit theologisch te verklaar nie, maar as die Heere jou vul met sy geest, dan is jou geest en jou emoties en verstand, is stofdig. As ek sê, dit is stofdig, jy is so vol van die Heere, dat wanneer die duivel stofwolke oor jou laat waai, stofwolke van negativiteit en wat ook al, dan kan het nie inkom, dit waai oor jou. Die wonder daarvan is, wanneer groot God in jou binnenste kom werk, weet jy wat, dan is daar nie plek vir die goeders nie. Ons leef in 'n tyd, dat baie van die kinders gratis advertensie vir die duivel doen. Hulle betaal honderde rande vir data, om elke negatieve, simpel boodskapie uit te stuur. Het jy dit gehoor? Gratis advertenties? Nee, wanneer jy vol van God is, as jy advertentie uitstuur en sê, God is groot, halleluja. Dan is jy daar die persoon wat, Psalm 18:30 persoon is wat sê, met my God loop ek 'n bende storm, met my God spring ek oor 'n muur. Geen advertenties vir die vyand. Die Heere wil die kinders van die Heere vul met sy waarheid, dat ons ophou om gratis advertensie vir die duivel te gee. Ek ken mense, ek mag nie sê kerkmense, ek ken mense wat sukkel, jy weet, is kerkmense, en jy moet, ek sê nie WhatsApp wat vir jou stuur, het jy gehoor wat sê hulle nou weer? En jy nou, nee, ek affekteer nie vir die duivel. As jy vol is van die kracht en die geest van God, as daar iets van jou foon uitgaan, dan sê jy, die Heere is in beheer. God is aan my kant. Ek skrik nie, want die Heere vat 'n pad met my. Hy maak jou nie roekeloos nie. Hy maak jou onverskrokke. Hy maak jou hierdie man, hierdie vrou wat sê, ek glo God. En wanneer teleurstelling wel gebeur, wanneer daar wel een oorlog opstaan, wanneer daar wel een krisis in jou leven kom, wat kan gebeur, want kinders van die Heere belewe ook oorlog.
Wanneer het wel gebeurt en die vijand laat so stofwolk van negativiteit oor jou waai, en hy sê, wat sê jy nou van jou ashoop? Dan sê ek, God sê, hy geef my sieraad vir die ashoop. Die Heere wil vandag kom en hy wil ons leven kom vul met sy wonderwaarheid. Wanneer ons die Heere soek, dan sal die Heere vir ons gee wat hy beloof. Hy beloof een wonderlijke ding. Galasiërs 5 vers 25 in die lewende Bybel sê, dat die mens wat gevul is met die Gees, hy sê, jy sal deur die Heilige Gees bestuur word. Het is die wonder. Jy loop een pad met God. En die Heere bestuur jou leven. En wanneer die Heere ons leven bestuur, dan beleef ons die kracht van sy heerlijke waarheid. Wanneer ons die storms belewe, dit is so wonderlik as ek dit lees in die woord van die Heere, en kom ons gryp het 'n slag vas. Wanneer ek dier die vuur gaan, sê die Heere, dit sal my nie skroei nie. Weet jy wat die prentjie wys die Heere vir my, as ek dier die vuur gaan, het ek 'n lekker tan, en sê, wow, jy lyk goed. Ga lees maar 'n bietjie Jesaja 43 vers 2. Wanneer jy in die diep water moet gaan en die vijand sê, ek gaan jou verdrink, weet jy wat, die woord van God sê, die kind wat gees vervul is, gaan door die diep water, en wanneer die andere kant uitkom, is jy afgekoel en jy skoon, het jy vergaan nie. Die Heere wil vandag vir sy kinders kom sê, vir ons kom sê, dat hy wil vir my en vir jou vul met sy heerlijke, wonderlijke dynamika. Hy wil ons mense maak wat nie net praatjiesmakers is nie. Iemand wat opstaan en een pad met God loop. Een dynamische Heere wat ons leven vul. Wanneer die Heere ons vul met sy gees, luister baie mooi, sê ek, Heere, maak my vol met die gees. Heere, laat die stroom van heerlijke water deur my loop, asseblief, Heere. En die Heere sê, as ek dit wil, sal hy dit gee. Wanneer dit gebeur, dan wonder ons nie meer wat is die wil van God nie. Want as jy gevul is met die gees van die Heere, sê die woord van die Heere vir ons, in 1 Korintiërs 2 vers 16, het ons die sin van Christus, we've got the mind of Christ. Ek wonder nie, ek loop een pad, want God trap die spoor. Jy sien die Bybel sê, dat my herder, hy lei my in die spore van geregtigheid. Wanneer ons gees vervulle mens is, dan loop ek in die spore van die Heere, en ek wonder nie waar jy en ek gaan nie. Ek wil vandag kom en sê, die rykdom wat die Heere vir ons gee, en ek het net en net kortliks daarna verwyd, die rykdom wat hy ons wil gee, is een vrede. Een vrede wat alle verstand te boven gaan. Wanneer allemaal oorlog maak, wanneer my geaardheid, my persoonlikheid, sterk persoonlikheid, broer, ek laat nie op my trap nie, en daarom maak ek oorlog. Nee, wanneer God se gees in jou is, kom jou sterk persoonlikheid nie aan die woord nie, maar die kracht van God maak jou vredejagter. Maak jou iemand wat die kracht van sy vrede, van sy heerlijkheid belewe. Dis wat die Heere vir ons gee. Die woord van die Heere wil vanmorgen vir ons sê, as hy sê ons met kerk te kom, dan sê hy nie net, ons moet bykie goeie tydjie kom by mekaar maak, kom by mekaar sit nie. Nee, hy sê, moet nie die onderlinge bijeenkomste nalaat, so sommige die gewoonte ag nie. Heere, hoe moet die kerk toe gaan? Ek kom kerk toe, sodat ek wat 'n gebroken mens is, saam met die ander onvolmaaktes, wat minder onvolmaak is as ek, voor God kan staan en kan belewe hoe dat hy sy genade uitstort in my kragteloosheid. Gaan lees maar die woord in 2 Korintiërs 12, 9. Wanneer ons saamkom, is jubel ons saam oor die krag van die Here wat hy vir ons gee. Ek kan vanmorgen net sê dat hy sê vir ons, dat is ons na om toe kom, as ons dors daarna, sal ons sy wonderlewe belewe, sal ons sy krag belewe. Hy sê vir ons, hy wag met ongeduld. Hy sê vir ons, hou op om dors en honger en maar en bang en onseker te. Hou op om so te loop. Hy is die God wat vir ons sal vul met sy waarheid. En weet jy wat, die Heere werk op wonderlike maniere en hy gaan dit nie doen op my manier nie. Hy werk het op sy manier. Jare terug, net na ons tot bekering gekom het toe, kom ons nou in die kerk en nou kyk ons nou, hoe maak die groot mense en ons sien, hoe staan die ouwens met die handdoekies daarvoor, is iemand onval en gooi die vrou se bene toe en ek sê, daai goed wil ek hê nie.
As die Here my aanraak, dan wil ek nie gek van myself maak nie. Die Here moet my net vul met sy gees. Ek meen, en ons gaan kerk toe, ons is die aand by jeugdienst op Vredefort. Een machtige jeugdienst. Ons was 12. En dan sê die ouens wat graag gedoop wil wees in die Heilige Gees, moet uitkom, en ek staan daar voor nou. En die pastoor sê vir my, wil jy gevul wees met die Heilige Gees? Ek sê, ja, ek wil. En hy maak net so, hy sê, ontvang die Gees van God. Ek slaat achter oor, my kop dat hy so klapt in die bank. Die kop moest klapt in die bank, want die Here wil vir my sê, hou op met jou nonsens en jou opinies, ek werk soos ek wil. Hoor wat ek sê, wanneer die Here met jou werk, moet nie vir hom sê, hoe moet hy maak nie. Die Here kan ek het so sê, hy trap my tjank mors af daar aan my voorgestelde idees. Want as God werk, werk hy soos hy wil. Nooit weer het ek die Here bevraagteken, nooit weer het ek gesê, Here, werk soos wat u graag wil in my lewe. Nou sikkel ons met 'n woord, met 'n ding, ja, maar ek is vervul met die Heilige Gees, 15, 20 jaar terug, en weet jy wat, die goed waarvan jy praat, ervaar ek nie. Wat daarvan? Ek wil nie vir u opinie gee nie, kom ons lees wat die woord van die Here sê in Handelinge 4. Handelinge 4 vind ons hoe dat die disciples wat gevul is in die Heilige Gees, jong, hulle is krachtig en hulle beweeg uit en hulle bedien en hulle doen groot dinge en dit is wonders wat plaasvind en genesings wat plaasvind en toe hulle daar kom, toe beleef hulle dat hulle leeg geword. Hulle sê, Here, kyk hoe daag die mense ons uit, ons maak dit nie, Here. En die Bybel sê in Handelinge 4:31, toe hulle gebid het, is hulle allemaal weer gevul met die Heilige Gees, en hulle met kracht uitgestap. Weet jy wat sê dit? Dit beteken, jy kan leeg word. Dit beteken dat elke kind van die Here, elke morgen, moet stop, kan ek het so stel, stop eerst by die Here. Here, ek kan kyk of ek vol genoeg is. En ek wil vanmorgen jy uitdaag, of ek wil jy aanmoedig, nie uitdaag nie. Ek wil jou aanmoedig, kom ons doen wat die Here sê ons kan. Kom ons gaan na hom toe en sê, Here, ek smag dat jy my dors les. Ek wil nie net meer hoor van die groot wonderwerker God nie. Here, ek wil jy beleef. Ek wil jy smaak. Ek wil weet jy is daar. Here, ek begeer. En die Here sê, as jy glo, soos die skrif sê, as jy glo wat hy sê. En hy sê, as ek na hom toe gaan met verwagting, sal hy dit doen. En moet nie verwag dat die Here dit gaan doen soos hy met ander mense doen nie. Ander mense het op een stadium, het sekere manifestaties gehad. En ek kan dit nie noem nie. Ander mense het net so gestaan. En die Here het in sy gees en sy binneste, een waarheid van sy krag en sy almag uitgestort. En het begin leef in die krag wat God gee. Ek wil vanmorgen vir u aanmoedig. As jy voel, jy ry op reserve, of op driekwart, wil die Here vanmorgen vir ons, net deur sy liefde en genade, sy goedheid kom gee. En die van jy wat vanmorgen sê, ek soek hierdie belofte, wil ek jou vraag staan saam met my. Ek wil vir ons allemaal bid, die wat wil, staan saam met my. En ek wil vraag daar waar hy is, ek gaan voorgaan in gebed, kan hy ook in jou eie taal, in jou eie manier kom. Psalm 62 vers 9 sê, ja, stort jou hart uit voor God, hy is getrou. Sê, Here, dis waar ek is, ek is so moeg vir kerk sonder krag. Eintlik sê ek, ek is so moeg, Here, om 'n Christen te wees, wat pieperig is. Kom ons praat met die Here, daar waar hy is. O, Here, ons dankie dat ons vanmorgen voor u kan kom. Here, u is die God wat die belofte maak. U is die God wat beloftes waar maak. U is die Here wat nie kan wag om elkeen van ons in 'n lewende verhouding met u te stel nie. U, o Here, wil nie ons moet wat nie. U wil ons vul met u gees, met u krag, met u waarheid, met u heerlikheid. Here, dat ons verhouding met u so intiem sal wees. So dinamies intiem, dat ons u stem sal hoor, Here.
Ons roep die naam vanmorgen, Here, oor elkeen van ons uit. Ons roep die belofte in Jesus naam. Ons roep dit in Jesus naam. Here, vir elkeen, elke individueel, Here. Vir elkeen, ons verskil, ons geaardhede verskil, Here. Maar Here, U wil vanmorgen. Kom vanmorgen, Here. En doen dit vir elkeen wat hier staan. Doen dit, Here Jesus. O come Holy Spirit, we need thee. Come Holy Spirit, come in your strength and come in your power and come in your gentle way, O God. Die sagte teer manier. Verkoek elkeen wat in hierdie kerk staan, Here. Verkoek elkeen, Here. Here, ons wil die pad loop op die manier. Kom vanmorgen, Here, en raak elkeen aan. En Here, wanneer ons huis toe gaan, weet ons, ons kan ook, ons hoef nie in die kerk te staan nie. Ons kan elke morgen voor u staan, Here. En u sal die stroom sterker ooptrek. U stem duideliker maak. U krag, u wringkrag krachtiger laat deurkom. Raak elk een van hierdie kostbare mense aan vanmorgen. Elk een, Here. Elk een. Bid dit in Jesus naam. Ek bid dit in die naam van Jesus vir ons allemaal. Amen. Ek wil vir June bid vanmorgen. Here, lê haar op my hart. By sy kind daar sê agter jou. Die barriere. In hierdie morgen lê u haar op my hart, Here. Kom in hierdie ochend en omhels haar met u krag. Die genesing, die waarheid, Here. Here, tel haar op en verkoek haar siel en haar hele wese. Ons bid dit in Jesus' wondernaam. En ons dankie dat ons hier kan vertrou daarvoor, Here. Halleluja. Prys sy wonderlike naam. Ek wil vraag as jy so by, ek weet dis nie heeltemal wettig nie, maar as iemand nabij is, vat iemand saam dan aan. Kom ons vat bykie hande so in die banke. Kom ons vat bykie so hande in die bank, as jy daar nabij mens. Kom ons vat dit so bykie hande. Weet dit, wat daar een soet gees is, van liefde en deernis, soos wat jylle het, skep jylle die klimaat, waar ek my heilige gees reën wil laat val. O Heer, ek bid dat elke ene, wat hier is, in die oomblik sal beleef, hoe dat u seën. Ek bid vir Ed, seën naar jylle opstandingskrag. Heer, ek kom vanmorgen, ek sit my hande op die rand, sal van seën om Here met die wonderlike opstandingskrag. Here, ek bid dat hulle waarlik sal beleef hoe dat die grootheid in hulle lewens werk. Ons roep vanmorgen die naam aan en ons vertrou u vir die almag. Here, ek bid sommer vanmorgen vir elke ene by hulle huise, wat hulle waar hulle ook al is met uitdagings, of dit hulle beroepe is, hulle besigheid, verhoudings, wat ook al, kinderkies, kleinkinderkies, roep in die naam die strome van seëninge oor elkeen. En ons sê dankie daarvoor, Here. Amen. Jy kan die sitplekke neem. Prys sy wonderlike naam.